Yes, Teres. Tama lang. Enjoy mo ni KitKat at sa camera iti. Scarlet key. Randy naman. Puha dapat dam. Lagi saku pa bro. Hindi bilang manani. Puha le ama puha dapat dam. Ama puha sa awal man ay kay kinay class men sa. ಇದು ಹೋಗ್ತ Texas Ranger. Gofalak. Puha kay suar men sa. Ay Jack Norris di plan. Bula to zaat nek. Anda tay ka di brain niyan. Di bakat ampat duat. Kay di like siban tuwa ng rana ir. Oh ver kak suari. Oh bundaw brain buruat friat. Kay Kay mulos Jack Norris. Puha ama puha dapat dam. May bro sabram loy mat. Oh ya bhaya suari. Minimum luan nasta man go awesome ta sa vai. Ara bait. Kami suari na sir. Kaniya sa delo ko Dimensas. puha niya skuna. Brad bara fai. Dai last takal. Kaya skuna kay dito. Hay. Sinong saral? As masakyan pa nung saral. Kanong saral osmul petrol it nung saral. Nung saral banda ti petrol apa man saral baragi di kos api. Osmul lang kuna. Lang papat wali kon min. Kay di khay. Ah, alis kami man. Ya. Kozrak alu leader. Ha, ma osya kati opi. Ha? Lom dalawa ko FIFA ni biplas. John muni asa sa pinakan di kom yal. Yalpan. Ya. Om butter pop. Os kaniya sa skana son den laka clear kupi. Dikiya ka net kos. As al. Minimum luan nasta man plus. Mond freak fokol khiali Sinum saral tas nakal sa kakadak tawa diala government ne. Ya katay tas yala po sa fokan minimum luan khi kan fok yala di price op. Anastano yamano yala fokan paisano ya ka yari siya os kanan fokal komi kay kung sa tipana men mana alat aman musa makta van lekker lieve os so kay kumara se ka. En os kan is gat af 3 minute klom khiali as niks so os uit die. Die boer daar die lieven. jai sir ek jai mili vijay ek dak Ons moet hier met takken en schoenen werk. Os kry ni service geld die niks. Hij kan fokol. Zijn boer man. Kalum saral nung kait na uasuk ma. Alsjeblieft toch man. Dat ons kan hem iets every kinder doen. Los je ook krijgen achter. Op plaats van een kar. Dat kan het niet doen niet. Kan maar even een paar stakken en schoenen goal toe gaan. Of kaalvoet. Kaalvoet op. Kijk kan eens jy sy my kas voor maak ja kom sir kaji ek moet lenings maak ons mense kan nie meer liewe van die minimum loon nie dat gaan nie werkie Ja, as ta man die minimum loon as ta man. Nee, wat os kan nie survive aan die minimum. petrolpryse af en die kos wat die kos die kospryse gaan op ja die kospryse gaan op hoe ons aan waarom Ik heb 5 kinderen, ik hou niet bij niet. Saral ta Lekker wel iets en hij is blij niet. Maar na het volkelen met het skarlen, hij is niet. Die goed loopt weg. En hij loopt weg. Nou, hoe kan ons? Hoe kan ons? En dan zeg je dat kakalakken, maar nou niks. Je hebt een meisje. Dat is volkel. Toen na jaar terug toe ons klomp kakalakke in ons huis gehad. Want daar kan ze nie een kakalakkie want die kakalakke ry swaar saam. Dan zweer je hem ons niet. ek mas my kakalak hy is nou nog weg Maar je maar ook het tekst en je komt die kant toe. Maar ze schoenen Wat maar dan nou? Fuck you. Ja, het moet je dan recht doen man. Ja, dan video stuur my bro. Sal, ons is baie kwaad hier.
Een nummer. Ons dan jumla weer afklim my broer, jumla weer afklim. Jy moet die kan niks aan iemand. Jy is net daar vir jou lewe, jouself. Kijk daar, ons krijgt hoe zwaar. Ook in Texas rijden de kerkbroek aan voor een werkbroek. Hoe kan ons nog verder aan 7 mei? Dat kan niet zo gebeuren, man. Ons dragen ook kerkbroeken of werkbroeken niet werk. Ja, ook in Texas rijden je bijna. John wil ze iets hè? Ons is moe van Sharon man. En ons kry nie eens bonus iemand. Hulle moet praat. Ons kry nie bonus iemand Sharon. Hy moet jou hard uitpraat. Die ding wat hy sê, die boer wie was bonus toch in hy kak man weer. Ja man. Sharon, dat moet niet gaan wat nie man. Ag nee hulle. Ja kry die self. Die steps ry zo. Sy kan minimum loon opset, maar sy kan nie vir ons aandele en ons goed wat ons waarvoor werk ons op die plaas hulle. Ons het nie huisie as ons nou uitgesit word. Waar toe gaan ons hulle? Die boos bly vol, die boos huisie. Hulle, ons kan nie vir ewig bly nie. Ons gaan die jaar kry as ons eendag gaan aftree nie hulle. Jy is gedink aan nie. Kijk hier zo dan ook, dat trekt dat rechter. Kijk net daar die voorbeeld. Wat ik probeer te zeggen. Mensen, ons krijgt zwaar. Ons krijgt zwaar. Niks meer werkleren wat we ons niet. En die kerkbroek lijkt nogal sexy aan de mannen, maar de mannen dat die werk hadden. Kijk zijn poepolen. Kijk aan mooi tijd met poepolen. Wat is dit?